Ingefuil, stoffen. Komlied, die oprechte psalm. Loof sy werk en prys sy naam. Die veerte daar wat dink, laat die lof nie voor hom klink. Ons sing eers die keervers, en dan die, die strofe, en dan weer die keervers, en dan die vierde strofe. Hy kom uit genade ons sondes besoek, dat ons ons vrymoedig, ons Vader kan wees.